vertel, a testimony gee van wat baie van toepassing is op ons preek vandag. Daar was gisteroggend, ek was gister verskriklik moeg. Ek het hierdie moegheid gehad wat my wol het te swaar geraak. Heeltemal te swaar. As gevolg van my omstandighede. Want 'n mens vergeet so dat jy jou laste elke keer vir die Here kan gee. En gisteroggend toe besluit ek gaan 'n bietjie stap en ek gaan strand toe. Net bietjie alleen, gaan kop skoon maak want ek kry nie baie die geleentheid om strand toe te gaan nie. En ek stap op my eie heeltemal in myself. Ek wil nie met iemand praat nie. My hande in my sakke, my hoed oor my oë, sonbril op. Ek wil nie iemand moet my oogkontak maak nie. Ek is hier om met die Here te praat. Ek wil met die Here connect. En ek sê ek my song is die Here is my herder. Na waters waar is lei hy my heen. En ek stap op en af, maar ek stap net in een rigting. Maar 'n kort entjie, maar daar's is 'n man wat die heel tyd verby my draf, maar die ou draf so. En dan kom hy weer terug. Die hele tyd, maar net so kort entjie. En ek dink vir myself, kon, vir een of ander rede, elke keer as die ou verby my hardloop, kry ek 'n uitstraling. Wil die ou groet, wil hom groet. Maar nee, die ou is besig, hy fokus op sy draf. Kyk, jy kan nie nou hom onderbreek nie. En sy kep is ook so laag oorgetrek, so. Maar my uitstraling sê vir my, maak kontak met hierdie ou. Ek sê, ja, los het. En ek stap terug, en net so voordat ek nou besluit, ek gaan nou huis toe, lê daar lang stomp wat uitgespoel het. En ek gaan sit net so op die stomp, en ek kyk die see so, en ek voel hoe lekker die sonnetjie op my bak, want die weer was gister verskriklik lekker vir die strand. En ek dank toe nog vir myself, ja, net tot 10 uur. Dan kom die wind weer op. Maar nie gister nie, gister het dit ook nou nie gebeur nie. En daar kom daai selfe man aangestap, maar ek het gesien terwyl hy so draf, die laaste paar keer wat hy draf, hop hy so op die een been, maak hy so. En ek toch, ja, wat, hierdie ou te besering. En ek gaan sit op die stomp, hy kom aangestap, hy is ook nou klaar. En ek kom aangestap en ek sê vir hom, so, are you done now? Hy sê, ja, I'm done. Staan hy daar so, I'm done. Finally, I'm done. Ek sê, yeah, I see you've got an injury. Ek sal weet, ek het my enkel so seer gemaakt in die begin van die jaar, ek sikkel nou nog met hom. Hy sê vir my, syne is nou die ander enkel. Hy sê vir my, yeah, I've got an injury. Was running there in my rural area. En hy slip on the gravel, en hy vertel hier is story vir my. En hy sê vir my, maar, dis hoekom hy nou, hy vertel vir my nou, waar hy nou vandaan kom, en hy het speciaal hier, om bykie te kom draaf, op die strand. En ek sê, hy vraag vir my nou, kom is jy hier? Ek sê vir hom, ja, ek het 'n las. Ek het so las gedra, die afgelope 2 jaar. Ek sê vir hom, ek voel net, ek wil nou net bykie kom sit, en met die Here praat. En hy sê vir my, ja, hy het ook 'n probleem. Ek sê toe vir hom, kyk, die afgelope 2 jaar, ek het 'n seun, hy is 10 jaar oud, en die afgelope 2 jaar, het hy kanker gehad. En ons fight die battle. Nou, ons gaan binnenkort weer vir toetse, en ek glo, ons gaan die 21ste, 22ste, 23ste gaan ons vir toetse. En ek glo dat die Here daai gewas weggevat het. En ek sê dit vir die man, maar as Engels, en hy sê vir my, ja, hy het ook 'n probleem, hy sê, hy het, sy dogtertjie is ook 10 jaar oud, en sy is in Stirling in die skool, Engelse skool, en hy sê vir my, maar ja, die dogtertjie se maaikie, is nie goed in wiskunde nie, en sy dogtertjie het vir hom kon sê, hoorie, maar dad, my maaikie is nie goed in wiskunde nie, wat so sad is, haar pa
het hom met 'n beld geslaan omdat sy nie kan wiskunde doen nie. En die kind is, die ou, hy sê dit het hom so ontstel, dat die kind pak gekry het, omdat sy nie kan wiskunde doen nie. Toe ek my oop gemaak, en hom vertel wat met my aangaan, en hy maak oop en sê vir my wat met hom aangaan. En op daai manier, en weet julle wat, hy is 'n Khoza Rastafariër. Hy is nie 'n Christen nie. Maar ek en hy het daar gesit en brood breek op daai stomp. Ons het seker so half uur 45 minute gesels. Julle, toe ek daar wegstap, toe is my las so lig. My las is so lig dat ek vanoggend die guts het om hier voor te kom staan en te kan kom getuig. Daai man, ek was daai skaap wat op my rug gelê het. Hy het my aan my poot kom gryp en my rug opgetel. Iets so klein. En hy is nie eers 'n Christen nie. Hy is eers 'n kind. Hy volg nie die Here soos ons Here volg. Want wat is die tradisie van 'n Rastafari? Ek baie anders. Hulle kultuur. Dat 'n vreemdeling is swart skaap. Selfs die swart skaap. Dit was gelooflik. En ek moes dit met julle deel. Wat God's word. Wat God's. Maar dit was net, ek moes dit net met julle deel. Amen. Soos die Here dit gister op my pad gestuur het, so dat ek het kan beaam vandag hier. Ja, amen. Amen, baie dankie, he. En ons bid vir Ben. Ben is by die huis vanoggend, he. Hoe is hy so? Ons bid vir Ben, goeie gezondheid, kwaliteit lewe. Amen. Jy is so vandag na my toe op pad. Ek denk jy wil om hee. Wil jy nie praat nie? Mooi. Mag dat sê, Kobus is uit ICU uit en hy is nou in die gewone saal. En hy soek sy pyjamas. Ja, loof die Heere. Gerda, ons is ook blij, die operasie is achter die rug. Dit gaan goed met jou ook. Ons loof die Heere. Ons is in die einde van ons diens, julle, en die Heere is goed. Die Heere is goed, die Heere is goed. Hy is so goed. Nee? Amen. Ek wil net noem dat ek nie Rastafari is nie, ek is nie Khoza nie, en ek wil ook net noem, my Engels was ook nie goed nie, julle hoor so. Julle kan enig iemand gebruik. Oké, excuse, daarachter is al doopcertifikate en die wat ook niet is vandag by ons gast is, maak asseblief 'n draai by die inligtingstoonbank, ons het vir julle geskenkie en cappuccino en ons kry jou telefoonnommer, so maak asseblief daar 'n draai. Ek wil julle aanmoedig nou so op pad uit, as ons koffie drink, kom ons begin sommer en ons volg die leiding van die Heilige Gees en as jy vir iemand 'n drukkie moet gee, doen dit. Iemand sy hand moet skud of iets in iemand sy oor moet sê, doen dit volgend. Amen. Prys die naam van die Here. Vanmiddag het ons weer ons oefening 5:00 tot 7:00 vir ons musiek blyspel The Witness. Dat julle kan al sien, dinge het al so 'n bietjie begin verander en so aan, so ons is besig om te oefen. Ons is al van die 7 van die scenes. So mooi Afrikaanse woord, dat ons nou al mooi beginne deurwerk. Vanaand is daar weer iemand wat vir ons kos bring. Sê baie, baie dankie aan hulle. En as jy dalk vir ons wil op so sondag aand wil kom bederf met ietsie om te eet, is dit so welkom, want ons wil graag, ons is omtrent 80 in die produksie, en ons is vir ons makkeliker as die mense nie nog by die huis met kos maak en nog oefen, of terug gaan huis toe en weer te gaan kos maak vir die aand, vir die kinders en so meer nie. So, as iemand is wat vir ons wil help, steek hand op, asseblief nie nou nie, jy kan vir my laat weet, of Althea, en dan reel ons so. So bly julle was vanoggend hier, julle sal my nie glo, hoe bly ek is, dat julle vandag hier was nie. En ek moet sê, ek ook, ek is ook bly, ek was hier. Die Here sê.